Hosanna, Hosanna i högsta. Hosanna, Hosanna, Hosanna i högsta. Tack för er i och igen. Make my heart to fall. Och för er, let my ear, my heart. Hosanna. Hosanna, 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 wie na reg en liefde strewe, hy en sy sal vol lewe ervaar. Spreuke 21 vers 21. Wie na reg en lewe en liefde strewe, hy sal 'n vol lewe ervaar. Bly by my
liefde, gesed en reg, sedaga in Hebreeus, is eintlik die twee kante van dieselfde munt. As daar liefde is, dan sal daar reg wees. Want reg is om uit liefde uit billik te wil optree en vir mense ruimte te skep om in te leef. En waar daar dan reg is, kan mense weer lief hê. En die teenoorgestelde is ook so, as daar nie reg is nie, is dit baie moeilik dat daar liefde kan wees. En dis hoekom God nie hou van onregverdige mense nie. Want hulle vat die ruimte, die liefdesruimte weg. En wanneer die twee daar is, sê God, is daar 'n vol lewe wat inderdaad ervaar word. Dis die een groot wysheid wat die Here van ons verwag is om reg en billik op te tree. Regverdigheid is jou liefdevolle optrede wat ander mense billik behandel. Ek wil jy met 'n oomblik dink hoe jou wêreld waar jy leef tans, as jy weet van onregverdigheid wat daar is, vra vir Jesus en vir die Heilige Gees om vir jou te help om te dink hoe jy kan help om regverdigheid te laat geskied. Want is ook wanneer daar dan reg geskied aan mense, wanneer die koninkryk kom, wanneer daar vrede is, en dan is daar ook blydskap in die Heilige Gees, en die volheid van die lewe word ervaar deur mense. Jesus, as ons so sit, dan dink ons aan die tye wat hy ingetree het ook vir mense wat onregverdig behandel is. Ons weet in die Malaatses, dit was maar 'n stelsel soos nou met COVID dat jy moes buitekant wees, maar hy het hulle gesond gemaak. Die vrou wat hulle doodgaan met klippe het hy ingetree. En regverdigheid was vir jou baie belangrike ding. Hy sê ook dat die wat honger en dors is na regverdigheid, hulle sal geseën wees en hulle sal versadig word. En as ons vandag dink aan ons land, ons hinterland, in die suiderland, dat die onreg wat op soveel plekke plaasvind, vader in alle gemeenskappe, ons dink aan die kinders wat groot word in die townships en blootgestel is aan die gang, woede en oorlog wat daar is, kinders wat verkragt word, ouers wat mekaar slaan, die onreg wat daar geskied en ook die onreg wat ons ook sien met omgekeerde apartheid wat soms plaasvind en dit laat ons in moedeloosheid verval en ons dink aan die onreg wat plaasgevind het as dit is nie billik dat staatsamptenare soveel geld steel en nie wegkom daarmee en ons besef dat dit ook die ruimte vir liefde moeilik maak en daarom wil ons vir u vra want die antwoord lê dat elkeen wat sê as 'n kind van u gedrewe sal weet sal word deur hierdie liefde en die gesed in hierdie dag, die drang en die dors na reg. En dis eintlik die enigste groot hoop vir geregtigheid in ons land. Ons bid dit ook in die wêreld. Dat leiers billik sal wees. Hulle is namens u daar. En dat reg sal geskied. Ons dink aan Jemen, ons dink aan die spanning wat daar is tussen Indië en China. Ons dink oor die COVID ding wat plaasgevind het.
En dis as ons na die klein goedjies aandag gee dat die groot goed te plek val. En dankie dat ons in ons huise en by ons werksplekke en met mekaar billik mag wees. En Heilige Gees herinner ons daar. Gee dit, maak dit een van ons oë van wysheid. En mag ons vervul word en ervaar die volheid van die lewe. En mag die koninkryk kom hier op aarde in die hemel ook waar ons is. Kom hier, kom op.